Mojo is so ontsteld. Hy het die hele dag respect betoon en niemand het na sy vierhoekie speletjie toegekom nie. Daar word so bohaai opgeskop oor hierdie respect besigheid, klaar hy. Maar tenminste is ek nog die BBM. Wel, tenminste vir die volgende paar dae. Wat bedoel jy? Daar gaan binnenkort een nieuwe BBM wees, Mojo. Dit verander elke week. Jy sal jou serp moet weggee. Nee, ek sal nie my BBM serp weggee nie. Jy sal dit uit my koue groen hande moet wegskeur. Dit is die enigste ding wat mense nog ooit laat opsien het na my. Dis nie waar nie. Jy moet net 'n bietjie respek betoon. Maar ek het dit klaar probeer doen. Nie regtig nie. Jy het dit probeer afdwing. Jy het dit nie betoon nie. Wat bedoel jy, vrou Mojo? Respek is soos 'n spaarvarkie. Elke keer as jy iemand met respek behandel, gee hulle respek terug aan jou om in jou bank te spaar. As jy nie respek betoon nie, bestee jy sonder om iets terug te kry. Op die oomblik toon jy so min respek dat jou bank amper leeg is. Maar as jy ander behandel soos jy behandel wil word, sal jou spaarvarkie met verloop van tyd groter word. Dit mag 'n rukkie neem en jy kan dit nie net een of twee keer doen nie. Maar as jy volhou, kan jou bank vol munte wees. Goeiste, Katie, dis 'n wonderlike reël. Alles is dan vol goud, soos 'n goue reël. 'N mens kan dit seker so noem. Dus, deur respek te betoon, kan ek respek terugkry en dit bietjie vir bietjie laat groei. Oké, okay, ek kan dit doen. Dit sal net tyd vat. Mojo het teruggegaan klas toe, vasberade om sy spaarvarkie vol te maak. Hy het elke oggend 'n nuwe manier probeer om gaaf teenoor sy klasmaats te wees. Hy het uitgevind wat hulle behoeftes is en hoe hy hulle daarmee kan help. Soos hy dit dag na dag aangehou doen het, het hulle gelukkiger gelyk om hom naby hulle te hê. Hy kon amper voel hoe hulle respek vir hom groei. En voor hy sy oë kon uitvee, was dit tyd om die baie belangrike monster vir die volgende week aan te kondig. Harry, jy is die monster. Goed gedaan, Harry. Dis jou spesialiteit. Ek is so bly jy kan die BBM wees. Dankie, Mojo. Bly om te sien jy het 'n nuwe blaadjie omgeslaan. Die week is verby. Mojo is nie meer die BBM nie. Beteken dit nou dat Mojo se klasmaats nie meer met hom gaan praat nie? Is hy nie belangrik nie? Of respekteer sy klasmaats hom steeds? Het sy spaarvarkie groot genoeg geword om gerespekteer te word, selfs al is hy nie meer die BBM nie? Hoe lyk jou spaarvarkie? En wanneer laas het jy daartoe bygedra? Dis beslis interessante vrae.